So ons is by Sagaria 12. Julle is almal daarna. Sagaria, wat 'n vol boek, nou. Met al die visioene wat hy gekry het en toe hierdie ouens mos vir God gevra, maar moet hulle nog die offers hou en toe het God vir hulle verduidelik, maar hulle het nog nooit eintlik in elk geval die offers gehou vir hom nie. Dit was hulle eie rituele en religious spirits, as ons dit so kan stel, nou. En dan wil ek julle net herinner aan Sagaria 9 waar daai vreeslike mooi profesie is waar hy sê jou koning kom na jou regverdig en 'n oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vul van 'n eselin, en dit het hulle mos herhaal Jesus in Matteus 21 vers 15 het ek kom hierson op Palm Sunday, toe het dit net so gebeur. So daai profesie wat daar al in Sagaria gesê is. Okay, en dan is ons deur 10 en ons is deur 11 en wat my verskriklik opgeval het in 11, elke een het ietsie baie besonders, maar in 11 kan julle onthou spesifiek ook daar met die 30 sikkels wat toe betaal word vir die herder, wat ook 'n profesie is en wat ook presies net so gebeur het, en hoe Judas Iskariot die 30 sikkels in die tempel inkom gooi het. En ek lees gou weer vir julle, daarop sê ek vir hulle, as dit goed is in julle oë, gee dan my loon, en so nie, laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, dis nou vir Sagaria, 30 sikkels silwer. Daarop sê die Here vir my, gooi dit vir die pottebakker, die heerlike prys waarmee ek, wat God is, deur hulle gewaardeer is. En ek het die 30 sikkels silwer geneem en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi, en dis presies hoe dit gebeur het. Okay? So hierdie is vir my, dis so, partykeer moet ons 'n bietjie mooi dink en 'n bietjie cross-reference om waaragtig profesie uitgespel te kry, maar hierdie is waaragtig uitgespel. En kan julle onthou min of meer waar is ons nou in geskiedenis? Nog hier by 500 voor Christus, ja. So dis many moons voordat Christus gebore is. Nou nie vir julle die presiese datum nie, maar dis daar rond. En dan het hy mos, kan julle onthou in hoofstuk 11 het hy die 2 stawwe, wat een is regverdig en hoe hy wat is die eerste enetjie is lieflike, en hoe hy hom breek, en hoe hy dan ook die ander enetjie is samebinding, unity, hoe hy dit ook breek, hoe hy sy verbond dan nou breek met Israel, God, né? Wat vir my nogal interessant was, alright. Ons gaan Sagaria 12 lees, is julle almal daarso? Okay, God spraak, as daar staan God spraak, wie praat? God, die woord van die Here oor Israel, die Here spreek, wat die hemel uitsprei en die aarde grondves, en die gees van die mens in sy binneste formeer. Nou, hierso is my 2 baie belangrike goed hierso, en dit is God wat die hemel uitsprei en die aarde grondves. Kan julle net sien hoe dit verklaar dat God alles maak, alles is, alomteenwoordig is, nou. En dan die tweede ding wat vir my vreeslik opval, is die gees van die mens in sy binneste formeer. Okay, en dit gebruik ek baie keer as ons byvoorbeeld daai ou paaie kursus doen. God gee die plan, die geesie in die babietjie met konsepsie. Kan julle sien? God wat die gees binne in die mens formeer. So dit het nou niks te doen met seldeling. Onthou jou liggaam, jou fisiese is maar 'n proses. Dis 'n fisiologiese proses. Jy kan dit eintlik mooi trek in die fisiologie of in die anatomie as jy dit so wil sê, maar en jou siel is wanneer jy gebore word, kry jy mos 'n persoonlikheid. So almal het nie dieselfde persoonlikheid nie, almal het nie dieselfde omstandighede nie. Jou ouerhuis vorm jou in 'n mate, dit wat deur jou lewe met jou gebeur vorm jou in 'n mate, en dit is wat jou siel is. Dis daai wil en emosies, daai jou persoonlikheid basies, nou. Maar God self formeer die gees binne in die mens. En dit is vir my baie kosbaar. Onthou die skrif sê God is gees en ons moet hom aanbid in gees, en dit is dan ook daai deel van ons waarmee ons vir God moet aanbid. Sê in vers 2, kyk, ek maak Jerusalem vir al die volke rondom tot 'n beker van bedwelming, en ook teen Juda sal dit wees tydens die belering teen Jerusalem. Julle sal met my saamstem dat daar tot vandag toe 'n absolute bedwelming is oor Jerusalem. Wat is die keus? Ons kan vir mekaar sê, wat is die keus? Hoekom soek almal vir Jerusalem? He's chosen now. He's chosen.
Ons as Christene, hulle voel ook hy's chosen, daar's 'n absolute, God het gee vir hulle 'n beker van bedwelming. Almal is gezoun op Jerusalem. Dis mooi, nou. En ook teen Juda sal dit wees tydens die belering teen Jerusalem. En in die dag, nou, en julle kan die dag omkring as julle wil, hy gaan dit 18 keer sê nou. In die dag, weet julle wat is die dag? Waar is die dag? The day of the Lord. Dis die eindtyd, nou. Ons is nou in daai 7 jaar van groot verdrukking. In die dag maak ek Jerusalem tot 'n baie swaar klip vir al die volke. Elkeen wat dit optel, sal hom daarmee sekerlik seermaak en al die nasies van die aarde sal daarteen vergader word. Hoe kan ek met soveel vrymoedigheid sê, die dag van die Here kom nog? Ek weet waar ek nou in geskiedenis staan, het dit nog nie gebeur nie. Al die nasies het nog nie teen Israel opgetrek nie, of teen Jerusalem opgetrek nie. Dit het, baie nasies het al teen Jerusalem opgetrek, maar al die nasies het nog nie teen Jerusalem opgetrek nie. Okay, in die dag spreek die Here, sal ek al die perde met verwarring slaan en hulle ruiters met waansin. Maar oor die huis van Juda sal ek my oë oop hou, terwyl ek al die perde van die volke met blindheid slaan. Julle, en hierdie het my verskriklik laat dink aan die slag van Bloedrivier, nou, met daai verwarring wat God daar, en hoe hy daar 'n miracle gedoen het, weer eens met verwarring. Dit was op die einde van die dag, die groot ding was verwarring gewees, verwarring in die enemy se kamp. Nou, en ek het nie die geskiedenis nie, julle, dit sal my baie lank vat om al hierdie goed regtig vir julle so baie mooi te kan gee, en soos tyd gaan en soos die Here my leer, sal ek dit met julle deel, maar daar was 2 ander redelike groot oorloë teen Jerusalem, waar ook die mense so met verwarring geslaan is, waar op 'n stadium met 1 tank, iets soos oor 100 tanks verslaan, net omdat die mense nie mekaar geraak het. 76. 76, dan die Marley ken die geskiedenis goed. In die 6-day war, ja. Dit is net oor die wêreld gelê, soos hulle gevlug het, en daar was niks om voor te vlug, so die Here moes hulle iets laat hoor het. Maar weet julle, dit is vir my baie besonders, want ek glo vas dat die Here spesifiek vir ons ouens wat so in die grond werk, boere gemeenskap, en ek wil nie uitsonder nie, maar regtig die Here het ons back. Die Here het ons back, want kyk wat het gebeur daai tyd ook, dit was op dieselfde manier. Soos wat hy vir Israel die hele tyd help hy ons ook. Die Here het regtig ons back, ons moet dit net met hart en siel glo. Nou trek ek myself, maar ek wil julle net herinner aan hierdie Jette, dit was weer vir my so mooi geweest. Kan julle onthou toe ons Amos gelees het, né? Toe het Amos was mos die vye plikker van Tekoa, wat van die suidelike stam, die arm boer, as jy dit nou so wil sê, wat moes gaan profeteer het bo in Israel, by die ryk mense wat se beddens van die voor gemaak is, en onthou julle ons het vir mekaar gesê, sy ministry het so 7 dae gehou, want toe het hulle vir hom daar uit, né? En toe, ja, die koeie van Basan, hy het presies net dit gedoen, en toe wys God vir hom, nadat hy almal gewaarsku, toe wys God mos vir hom hierdie 5 visioene, en dan sê God vir hom, dit het die Here my laat sien, kyk, hy het springkane geformeer, toe die naagras begin uitspruit het, en kyk, dit was die naagras, nadat die snysel van die koring af was, en toe het hulle al die gewasse van die land afgevreet het. Toe sê ek, so met ander woorde, daar was niks oor nie, en dit wat nog uitgekom het die springkane ook opgevreet. Nou sê Amos, Here, vergeef tog, hoe sal Jakob staande bly, want hy is klein, en dan sê dit, en toe het die Here berou gekry oor hierdie saak, dit sal nie gebeur nie, het die Here gesê. Nou laat dit my so dink, ek bedoel die saak wat ons nou gister in die dorp gehad het, wat het daar gebeur, en hoe het almal se gebede, Here, hoe sal daai mense kan staande bly, en God het berou gekry, en almal is okay. En toe dit 'n tweede keer gebeur, toe sê hy gaan hulle met vuur verteer, en toe sê hy weer, Here, hou tog op, hoe sal Jakob staande bly, want hy is klein, en die Here het berou gekry oor die saak, dit sal nie gebeur nie, die Here gesê, julle moenie intersessie
onderskat nie. Okay, vers 5, nou ons trek by vers 5 van Sagaria 12. Dan sal die stamhoofde, so dis maar die leiers van Juda in hulle harte sê, die inwoners van Jerusalem is vir my 'n sterkte deur die Here van die leerskare hulle God. En in die dag, daar's weer die dag, sal ek die stamhoofde van Juda maak soos 'n pan met vuur onder 'n hoop hout en soos 'n brandende fakkel onder gerwe. Met ander woorde, dit gaan ekstra krag kry, né? Hulle sal regs en links al die volke rondom hulle verteer, maar Jerusalem sal nog bewoond wees in sy plek. Wees op sy plek in Jerusalem. Jerusalem sal bewoond wees in sy plek in Jerusalem. 7. En die Here sal eers die tente van Juda verlos, sodat die roem die huis van Dawid en die roem die inwoners van Jerusalem, die van Juda nie sal oortref nie. So met ander woorde, God gaan die eer wil hê. Hulle gaan nie die eer kry nie. Hy gaan dit miraculously laat gebeur, dat hulle nie kan sê hulle het dit met hulle krag reg gekry nie. Dit gaan van God afkom. In die dag weer sal die Here die inwoners van Jerusalem rondom beskik en die struikelende onder hulle sal in die dag wees soos Dawid. Wat het Dawid gedoen? Nommer 1, hy was 'n genoemde vriend van God. Want Dawid was 'n sterk vegter geweest. Hy was die koning. So ewen die swakkeling gaan wees soos Dawid. En die huis van Dawid soos 'n hemelse wese, soos die engel met 'n hoofletter van die Here voor hulle uit. Engel van die Here is mos aanduidend van Jesus in die Ou Testament, né? Vers 9. Ook sal ek, God, in die dag daarna soek om al die nasies wat teen Jerusalem aankom te vervolg. Sien, almal wat teen Jerusalem is, moeilikheid. Maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smeking, en hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het, en hulle sal oor hom rou klaag soos 'n mens rou klaag oor 'n enigste seun, en bitterlik oor hom ween soos 'n mens bitterlik ween oor 'n eersgebore kind. So ek wil net sê, ek dink nou by myself, ek bedoel, as al die nasies gaan optrek na Jerusalem toe teen Jerusalem, sal ek nou baie hard gehoop het dat my land se mense nie gaan nie. Maar julle moet onthou, die wegraping het dan al plaasgevind. So almal wat Christene is weg. So dit gaan net eintlik almal wees wat teen Jerusalem is, teen Israel is, wat gaan oorbly in daai tyd. Okay. Die woord sê dat hy wat teerhou, hy weg geneem word. Ja. En dan sal die anti-Christ. Dan die Geil is helemaal reg. Die Bybel sê almal wat teehou sal weggeneem word. Ja. Is die kerk. Ja, en die kerk hou tee. Wat die werk van die anti-Christ en die ontbloting van die anti-Christ teehou deur hulle gebede en so aan, maar die oomblik wat hy wat teehou uit die weg geruim word. Ja. Sal dan die anti-Christ, dis hoekom ons ook weet die wegraping kom eers. Ja. Ja. Ekskuus tog, maar ek wil net sê as mense net weet die nasies in Jerusalem. Ons leiers is teen. Ek weet. Dis ontstellend. Ons moet daarteen sit want ons wens daarteen nie. In die geestesdimensie. As stem ons staan. Ja. Ons moet daarteen bid. Ja. Ons moet eintlik verklaar dat ons nie saam met hulle stem nie en ons moet bid vir hulle ook. Nou, ja. Ja, okay, so hierdie vers 10 kan julle sien dat maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem op hierdie stadium dan besef Israel wat hulle gedoen het. Nou, ek wil hom weer vir julle lees oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade. Daai gees is met 'n hoofletter en dit was vir my baie mooi want 'n mens lees nie baie van die gees in die Ou Testament nie. Sien julle die gees daarna? Uitgiet in die dis vers 10. Maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smeking en hulle sal opsien na my wie hulle deurboor het. Daar sien hulle uiteindelik vir Jesus vir die eerste keer in 11 en 'n half klein profete. En hulle sal oor hom rou klaag soos 'n mens rou klaag oor 'n enigste seun en bitterlik oor hom ween soos 'n mens bitterlik ween
oor 'n eersgebore kind. En in die dag sal die rouklag groot wees in Jerusalem. Almal sal baie hartseer wees. Soos die rouklag van Hadad Rimon in die laagte van Megiddo. Nou ek wil julle net herinner, die slag van Armageddon gaan daar wees in die slag van Megiddo. Dit lees ons in die Bybel, né? Maar ek wil julle net herinner, onthou 'n bietjie wat daar gebeur het. Hoekom het hulle so gerou? Want hulle gaan dit sê hulle het nou klaar gesê, hulle gaan rou soos wat daar gerou is in Megiddo. Onthou, Dawid se seun, hulle het al Dawid se kinders moes doodgemaak. Toe steek hulle mos die een baba weg en toe op 8 toe word Josia koning. En hier so op 16 toe kry hy die scrolls. Toe begin hy dit vir die mense voorlees. En hy het mos so intenslik tot bekering gekom en die volk weer gedraai en hy is in elk geval toe op 'n baie jong ouderdom oorlede in die dal van Megiddon en hulle het verskriklik oor hom gerou. Dis wat hulle hiervan praat. Wil julle net sê waar staan dit, dan kan julle dit dalk net weer daai stuk gaan lees. Ek het dit nou nie neergeskryf dat ek net hier kyk op my dit staan in hou vas 2 Konings 23 vers 29 staan van sy dood, maar 2 Konings hier by 23 kan julle Josia dink omtrent 22 gaan hy begin vertel van dit is omtrent daar in die Bybel wat julle daar julle storie gaan lees. Maar in 2 Konings 23 vers 29 staan daar spesifiek hy is dood en in die dal van Megiddon en hoe hulle getreur het oor hom. Okay, vers 12. En die land sal rouklaag by die geslagte, elke geslag afsonderlik, die geslag van die huis van Dawid afsonderlik en hulle vroue afsonderlik. Dawid was 'n koning. Maak vir jou langs Dawid 'n notakie konings. Die konings, die regeerders gaan rouklaag, né? Die geslag van die huis van Nathan, hulle was profete gewees afsonderlik en hulle vroue afsonderlik. Die geslag van die huis van Levi. Wie was Levi? Kan jy onthou? Die priesters, hulle was die priesters gewees, afsonderlik en hulle vroue afsonderlik en die geslag van Simei. Ek weet nie of presies waarvoor dit staan nie, maar dit was een van Levi se kinders, se kleinkinders gewees en hulle vroue afsonderlik. Ek weet nie of staan dit ook spesifiek vir iets nie. Al die ander geslagte, elke geslag afsonderlik en hulle vroue afsonderlik, so met ander woorde almal gaan rouklaag. Almal. Okay. Ekskuus maar in die Joodse geloof, die mans is een kant en die vrouens is nie saam met die mans in die. So hulle sê dit so pertinent afsonderlik. Hulle sê dit pertinent, want by die hulle noem klaagmuur, maar die mans bid een kant en die vrouens bid aan die ander kant. Want hulle doen nog steeds dit alles, daai selfde mense, ja. So julle besef nou op hierdie stadium, besef hulle, ons het vir Jesus gemis. Ja. Ek wil amper sê Anjuret was reg. Ek kan nie dit sê nie. Maar julle hoor wat ek sê. Die kerk was reg, die Christene was reg, die mense wat julle nou al hierdie jare tot bekering probeer kry het en vir julle probeer sê die Messias was al hier, is reg. Okay. Ek terg sommer net hoor. Okay. Die volk van die Here word gereinig vir hoofstuk 13, né? Weereens, in die dag sal daar 'n geopende fontein wees vir die huis van Dawid en vir die inwoners van Jerusalem teen sonde en onreinheid. Hulle gaan skoon gewas word deur hierdie fontein wat nie gaan ophou nie. Die fontein gaan bly uitborrel, né? En in die dag spreek die Here van die leerskare, hoor gou hulle sondes, sal ek die name van die afgode, dit was hulle een groot sonde, uitroei, sodat hulle nie meer daaraan gedink sal word nie, né? So hoor hom, hy gaan die afgode uitroei en daar sal nie meer aan hulle gedink word nie. Okay. So as iets nie daar is om jou te mislei nie, sal dit nie jou kan mislei nie. So God gaan daai gedagtes uitvat. Okay. En ook die profete en die onrein geeste. Okay. So dit gaan oor vals profeseë. En wie's onrein geeste? Demone. So God gaan al daai goed uithaal dat dit nie meer vir Israel kan mislei nie, né? En as iemand wil profeteer, julle in hierdie ding het vir my baie lank gepuzzle, want hoekom mag iemand nou nie profeteer nie? Want jy mag mos profeteer, is mos great. Maar dis wat ek lees uit die vorige vers. Hy praat spesifiek hier van vals profete. Okay. So en as iemand nog wil profeteer, as iemand durf waag om iets te sê wat nie van God afkom nie, is wat daar staan, sal sy vader en sy moeder
wat hom verwek het vir hom sê, jy mag nie langer lewe nie, want jy het leuns in die naam van die Here verkondig, en sy vader en sy moeder wat hom verwek het, sal hom deurboor as hy wil profeteer. So kan julle sien, die gemeenskap gaan opstaan. Dit gaan nie net meer een ou wees nie, daar gaan 'n corporate draai na die Here toe wees. En die mense gaan mekaar verantwoordbaar hou. Jy gaan nie meer toegelaat word om verkeerd te praat nie, want nou mislei jy nou weer iemand anders. Nou? So die mense gaan opstaan vir die Here nou. En in die dag nog 'n keer sal elkeen van die profete as hy profeteer hom skaam oor sy gesig, oor dit wat hy sien, die visioen, en hulle sal die harige mantel nie aantrek om te lieg nie. Dit is vir my mooi, julle kan Elia gaan lees, dit staan in 2 Konings 1 vers 8, vertel hy van die mantel wat Elia gedra het. Mantel. Elia het 'n harige mantel aangehad. In die Engels sê hy 'n kors. Dit is nie grove. Is 'n grove, is grof. Hy's nie gebruin. Hy sê hy's nie gebruin. Ja, maar sê. Ja, grof. Johannes se kors. Ja. Nie gemaklike klere. So julle kan 2 Konings 1 gaan lees, dit staan daar, praat hy van Elia wat met die mantel, met die harige mantel, en onthou Elia was die een ware profeet. Okay. So daar gaan nie 'n ware profeet wees nie, niemand gaan die mantel aantrek nie. Okay. Maar hy sal sê, ek is geen profeet nie, ek is 'n man wat die grond bewerk, want iemand het my van my jeug af as slaaf gekoop. Mense sal nie meer probeer bewys dat hulle spiritueel is nie. Almal gaan net opreg en eerlik wees. Okay. En as iemand vir hom sê, watter wonde is daar tussen jou hande, dan sal hy antwoord, so is ek geslaan in die huis van my vriende. Okay. So as jy hierdie ene is 'n bietjie tweeseggend. Die profete wat wonde, daar was 'n ding gewees, jy wonde op jou hande het, dan jy 'n vals profeet. Dit was 'n ding gewees. Maar ons weet ook Jesus is deurboor en so party commentary sê hulle praat hier van Jesus, ander commentary sê baie pertinent. Hulle is besig om te praat van vals profete. Hulle praat definitief nie hier van Jesus nie. Maar nou hulle spring so vinnig weer na die volgende argument toe in die vers. Onthou daar was mos nie verse nie, maar as jy nou volg die volgende vers, dan lees hulle nou weer van Jesus. So ek weet nie, dit kan wees, dit kan nie wees nie. Okay. Ek wil net gou kyk. Ja, ek sê maar net hierso, after all noem hy hulle nog steeds vriende. Want Jesus, as jy dit nou sien, as Jesus met die gate in sy hande, dan noem hy die mense wat hom geslaan het nog steeds sy vriende. Dit is ook mooi. Vers 7, ontwaak o swaard teen my herder en neem die man wat my metgesel is. Julle, hierdie is baie moeilik, maar hy praat hierso van God, wat vir Jesus sê, wat eintlik bevel gee dat Jesus geslaan moet word. Hoor hom gou weer. Ontwaak o swaard teen my herder. Wie is ons herder? Okay. Ontwaak o swaard teen my herder en teen die man wat my metgesel is. Wie is God se metgesel? In Engels sy equal, sy companion. Jesus, nou. Ontwaak o swaard teen my herder en teen die man van my metgesel, teen my companion, spreek die Here van die leerskade. So hy gee hierso bevel dat die swaard moet ontwaak teen Jesus. Sien julle profesie? Swaar profesie, maar profesie, hoor, slaan die herder sodat die skape verstrooi word. En ek sal my hand weer uitstrek oor die geringes. Ek sal die geringes beskerm. En in die ganse land, spreek die Here, 2/3 sal daarin uitgeroei word. Nou jy gaan baie hard lees in Openbaring en dan kry jy nie hierdie storie van 2/3 en 1/3 nie, maar ons sê oor en oor, 2/3 van die Jode gaan vernietig word en 1/3 gaan deur die verdrukking gaan. Hier staan dit. En in die ganse land, spreek die Here, 2/3 sal daarin uitgeroei word, sal sterwe, maar 1/3 sal daarin oorbly. Sien julle hom? Dan sal ek die 1/3 deel in die vuur bring en hulle smelt, soos 'n mens silwer smelt en hulle toets, soos 'n mens goud toets. Hulle sal my naam aanroep en ek sal hulle verhoor. Ek sê, dit is my volk en hulle sê,
die Here my God. Israel uiteindelik 'n derde van hulle. OK. Dit is in daai 7 jaar van verdrukking tyd. Het julle hom, is julle by? Dis mooi nou. Ons weet, dis baie erg dan nie. Dis baie erg. As 'n mens hierdie goed lees, dan weet ek jy wil ons so graag weggeraap word nie. Maar ons wil, ek weet ons wil so graag. Ek weet nie, daar's baie verskillende teorieë daaroor. En ek is altyd so bang, 'n mens glo ons gaan voor die tyd weggeraap word, want ons wil regtig nie hier wees vir dit nie. Want ek wil regtig nie hier wees vir dit nie. En dis 'n belofte wat God sê, hy sê hy sal nie vir ons deur dit laat gaan nie. Ek het dit al genoem. Die feeste van die Jode staan nog steeds. Toe die horlosie stop, die feestelike horlosie stop, het die feesdae gestop. Jesus het al daai profesieë tot die uitstorting van die Heilige Gees, het Jesus reeds vervul. Die volgende fees is the Feast of Trumpets. En wat kondig die wegraping? Hy sê, die bassein sal roep, dan begin die horlosie, Daniel se horlosie weer, am I right? En dan begin die Joodse, ek kry wondervleis, dan begin die Joodse horlosie weer, dan het hy nog 'n week, 7,5 jaar. Nee, 7 jaar. 7 jaar, 3,5, en die geestelike horlosie het gestop, sodat die Gentiles, die Jode, jaloers kan maak, en na Jesus toe draai, en dan die trompette roep. Dis hoekom in my hart volgens die geestelike feesdae, it's before, and why would God let us go through? Hy het reeds ons prys betaal. Daar's 'n baie pertinente skrif wat sê dat ons nie deur dit sal gaan nie. Ja. Hy sal nooit dit hy gaan nie dit aan die kerk doen nie. Dis volgens die feesdae. Sorry, maar ek raak so excited. Dit is opwindend. Okay, kom ons gaan gou 'n stuk 14. Is jy reg vir hom? Okay. Kyk, daar kom 'n dag vir die Here, dan sal wat van jou buit gemaak is, binne in jou verdeel word, o Jerusalem. Okay, want ek sal al die nasies versamel om oorlog te voer teen Jerusalem, en die stad sal ingeneem en die huise geplunder en die vroue onteer word en die helfte van die stad sal uitgaan in ballingskap, maar die oorige deel van die bevolking sal nie uit die stad uitgeroei word nie. Julle moet onthou, in die eerste 3,5 jaar gaan dit lyk of die anti-kris wen. Ja. Okay, so dis wat hier nou staan. Jerusalem gaan dan, dit gaan lyk of hulle verwoes word, maar daar gaan 'n deel oorbly. En die Here sal uittrek en stryd voer teen die nasies, soos op die dag van sy stryd, die dag van oorlog. Dis die dag wanneer Jesus kom, hy gaan dit nou sê. En in die dag sal sy voet staan op die Olyfberg wat voor Jerusalem lê, aan die ooste kant, en die Olyfberg sal middeldeur gesplit word, van oos na wes, so, en 'n baie groot dal, en die een helfte van die berg sal wegkwyn na die noorde en die ander helfte na die suide. En julle sal vlug in die dal van my berge. Sien, dan gaan Israel deur daai dal gaan, hè? Want die dal van die berge sal loop tot by Asal. En julle sal vlug soos julle gevlug het vir die aardbewing in die dae van Usia. Ons het van dit ook gelees in Amos 1:1 het hy gepraat van Usia 2 jaar voor die groot aardbewing. So daar moes 'n baie groot aardbewing gewees het. Die Bybel vermeld dit 2 keer. Die koning van Juda. So toe het almal ook gevlug. Dit gaan wees soos in daai dae. Okay. So het julle mooi, Jesus gaan kom, hy gaan op die Olyfberg touchdown. Ja. Onthou met die wegraping gaan Jesus nie touchdown nie. Hy gaan in die wolke wees. Ons gaan opgaan. Met die tweede koms gaan hy touchdown, né? So die eerste keer wat Jesus gekom het, is hy gekruisig.
Die tweede keer wat Jesus kom, gaan hy sy voete op die Olyfberg neersit en dan gaan die Olyfberg split in 2. Okay. En as ons nou baie slim was en ons het die geografie baie mooi geken, sou hierdie vir ons baie meer sin gemaak het, maar dis baie moeilik eintlik want 'n mens weet nie mooi hoe loop dit daar nie, maar daar die berg gaan skeer en hy gaan uit die pad uitkom en die Israeliete gaan soos deur die dooie see. Sekerlik gaan hulle weer 'n pad hê hulle gaan waarskynlik voor hierdie berg staan en dink okay, waar jy nou? En dan volgende oomblik sit Jesus sy voete neer en dan is daar vir hulle 'n pad. Dan sal die Here, my God kom. Dis aan die einde van die 7 Ek dink is op 3,5 jaar. Gaan wees aan die einde. 7 jaar dan is reg. Dis aan die einde van die 7 jaar van verdrukking. Gaan daai mense 7 jaar moet deurdruk. Van hulle gaan 7 jaar deurdruk. Dalk sal die groot ek kan nie onthou nie. Die finale oorlog plaasvind en dan kom Jesus saam met die engele en saam met ons en hy gaan net 'n woord sê en al die nasies word totaal en al uitgewis net deur sy woord. Weet julle wat sal ek doen? Ek sal vir ons daai ding gaan opswat dat ek hom volgende week vir ons sê. Dan doen ons gou die wegraping saam met hierdie eindtyd goed. Want ek onthou dit nie altyd so uit my kop uit nie, maar daar's 'n baie mooi ritme daaraan. Want daar gaan vir die eerste 3,5 jaar gaan daar redelike vrede wees. Alhoewel Israel heavy onder druk gaan wees, maar almal gaan glo dat Anti-Christus Christus. Iets is reg nou. Ja, en dan gaan alles kokkaai gaan. Okay, maar ek sal daai ding vir julle voorberei, dan kan ons hom gou volgende week doen voordat ons Maleagi doen. Dan sluit ons af met Maleagi. Okay. Dan sal die Here, my God kom, al die heiliges met u. Dis mooi naam. Vers 6. En in die dag sal daar geen lig wees nie. Die sterre sal duister wees. Dit was vir my nogal interessant, want in die begin dan sê God, hulle moet die sterre gebruik om vir hulle te wys 'n klomp goed. Nou, en daar gaan nou nie sterre wees, so niks van vir hulle kan wys nie. En dit sal 'n enige dag wees wat aan die Here bekend is. Geen dag en geen nag nie, maar teen die aand sal dit lig word. En in die dag sal daar lewende waters uit Jerusalem vloei. Die een helfte daarvan na die ooste en die ander helfte daarvan na die weste, na die westelike see. Somer en winter sal dit wees, so dwars deur die jaar. En die Here sal koning wees oor die hele aarde. In die dag sal die Here een wees en sy naam een. Okay, julle kan saam met dit net vir my gaan lees. Ek gaan dit vir Esegiel 47 vers 1. Ek kan net nie nou onthou waar daar staan nie, ek kan gou vir julle kyk. Esegiel 47. Hierdie Esegiel is ook 'n oulike boek hoor. Eintlik is al die boeke oulik vir my. Oulik se lees maar moeilik. Daarna sal hy my daarna het hy my teruggebring na die ingang van die huis en kyk, daar was waters wat uitgestroom het onder okay, Esegiel het ook die beeld gesien van die waters wat vloei. Dit staan in Esegiel 47 vers 1. Okay. Vers 10. Die hele land sal soos die vlaktes word, met ander woorde die berge gaan ons nou inval, van Geba tot by Rimon, suid van Jerusalem, maar Jerusalem self sal hoog wees en woon op sy plek. Hy sal bly waar hy is, van die poort van Benjamin af, tot by die poort van die vorige poort, tot by die hoekpoort, en van die toring Hananiel, tot by die parskuipe van die koning. Ek sal vir julle YouTube video's soek om hierdie te verduidelik, want who knows wat daar aangaan, maar dit is net geografie. En hulle sal daarin woon, en daar sal geen banvloek meer wees nie, en Jerusalem sal in veiligheid woon, Tannie Gail. Daar sal nie meer oorlog in Jerusalem wees nie. Okay, daar staan dit, en Jerusalem sal in veiligheid woon. Vers 12, en dit sal die plaag wees waarmee die Here al die volke sal tref, wat opgetrek het om teen Jerusalem te veg. Okay, so hier's wat kom vir die res. Hulle sal hulle vlees laat wegteer. Hy sal hulle vlees laat wegteer, terwyl hulle nog op hulle voete staan, so vinnig, né?
en hulle oë sal verteer in hulle holtes en hulle tong wegteer in hulle mond. So dis vir elke ou se wat dink julle in vandag se tyd wat gaan daar gebeur? Een of ander atoombom of iets? Een of ander chemiese ding. Iets gaan gebeur daar wat vuur van die Here. Dit kan wees. Dan 'n atoombom het nie vuur. Dis die vuur van die Here. En in sy toring. Ja, sy wrath, his anger. The fire of the Lord goes forth and devours the nations. Vers 13, en in die dag sal 'n groot verwarring van die Here onder hulle kom, weer eens 'n verwarring, sodat die een die hand van die ander sal gryp en die hand van die een hom sal verhef bo die ander. Dit voel vir my soos in hierdie flieks. Nou wie dit nou veroorsaak? Wat het hulle aangeval of het hulle aangeval? Wie het aangeval? Nou, dit voel vir my dit sal so iets wees. En Juda sal ook in Jerusalem veg en die rykdom van al die nasies rondom sal ingesamel word. sien julle dat Juda gaan veg? Juda gaan ook veg, né? God, Jesus gaan daai oorlog fight, maar Juda gaan ook fight daarso. Goud en silwer en klere 'n groot hoeveelheid. Laat my dink aan toe hulle die tempel gebou het, hulle moes al daai goud en silwer moes bring. En soos hierdie plaag is, sal die plaag wees van die perde, die muile, die kamele en die esels en van al die diere wat in daardie laars is. So alles gaan geaffekteer word, die diere ook, né? En almal wat oorbly uit al die nasies wat in Jerusalem aangekom het, sal jaar na jaar optrek om te aanbid voor die koning, die Here van die leerskade, en om die hittefees te vier. Okay? So daar gaan hulle nou weer die hittefees, die Feast of Tabernacles. Okay, dit is, en dit gaan 'n fees wees. Okay, en gaan jy moet gaan? Jy sal saam gaan, hy sê almal. Almal gaan moet gaan, as die ouens, jy gaan 'n keuse hê, maar hoor nou, en uit die geslagte van die, en wie uit die geslagte van die aarde nie na Jerusalem optrek, om die koning, die Here van die leerskare te aanbid nie, hulle sal geen reën kry nie. Hoe gaan jy eet as jy nie reën kry nie? Hoor nou, en dan sê hy, en Egipte, wat het Egipte reën nodig? Nee, want die Nylrivier loop daardeur, hulle het nie, hoor, nou sê hy spesifiek, en as die geslag van Egipte nie optrek om te kom nie, op wie geen reën sal val nie, lyk my hulle gaan anyway nie reën kry nie, dan sal tog die pla hulle tref, waarmee die Here die nasies getref het, wat nie opgegaan het om die hittefees te vier nie. So dan sal die pla hulle tref. Dit sal die straf van Egipte wees, en die straf van al die nasies, wat nie optrek om die hittefees te vier. Nou dink ek vanoggend by myself, hierdie is so voor die hand liggend, maar imagine nou ons teen meer 'n Bybel daai tyd nie. We need to make a mental note. Ons moet hittefees toe gaan in daai tyd. In die dag sal op die klokke van die perde staan, heilig aan die Here. Nou ek het vir julle hierdie, ek gaan vir julle net 'n fotootjie stuur nou, die hoëpriester se kopband, wat van een of ander metaal was, ek kan nie onthou goud of silwer nie, seker goud, het presies dit gestaan, heilig aan die Here. Nou hoor, nou sê hulle in die dag sal op die klokke van die perde staan, heilig aan die Here. En die potte in die huis van die Here sal wees soos die komme voor die altaar. Dis al daai brandoffer equipment, daai komme wat hulle gebruik het om offers te bring. Hoekom gaan dit op die perde se klokke staan, dink julle? Alles gaan God vereer. Die perde gaan nie meer gebruik word vir oorlog nie. So ons gaan dit oralster net sit. Bumper sticker op jou kar. Heilig, heilig is die Here. Nou? Okay. Ja, al die potte in Jerusalem en Juda sal aan die Here van die leerskade heilig wees. Ek wil gou vir julle sê, die woord heilig, wat beteken die woord heilig, weet jy? Dit beteken set apart. Nou? So, jy kan so sê, ek is heilig vir my man. I am set apart. As ons praat van die huwelik, ek is heilig vir my man. I am set apart for my husband. Nou? Heilig, as jy dink in God se konteks, alles op hierdie aarde is going to be set apart for God. Die potte in jou kombuis will be set apart, maar ek dink tog daar gaan nog 'n vorm van, hoor net mooi as ek kom lees, né?
die potte in die huis van die Here sal wees soos die komme voor die altaar. Ja, al die potte in Jerusalem en Juda sal aan die Here van die leerskade heilig wees en almal wat wil offer sal kom en daarvan neem en daarin kook. Sien julle, daar gaan tog 'n vorm van offer wees, maar dit gaan nie 'n offer wees om te versoen vir jou sonde nie. Dit gaan 'n offer wees, ek wil amper sê 'n dankoffer, 'n lieflike reuk vir die Here. Alles gaan set apart en heilig vir die Here wees. En ons spekuleer want ons weet nie eintlik nie, maar dit lyk vir my of daar 'n tipe van 'n offerstelsel gaan wees. Nou, en in die dag sal daar geen Kanaaniet in die huis van die Here van die leerskade weer meer wees nie. Nou, julle kan daar gaan lees. In Deuteronomium 7 vertel hy van al die volke wat hulle moet gaan uitwis. Nou, en ek het dit nie nou vir ons opgeswat nie. Ek kan vir julle volgende week sê, maar ek het 'n baie sterk vermoede hulle het dalk van die Kanaaniete gelos. Ek weet nie, laat hulle nog so half, maar met Kanaaniete spesifiek, ja, ek het so iets gedink, maar ja, so geen Kanaaniet in die huis, en daar gaan nou regtig, daar gaan nie meer vyande wees nie. Die Kanaaniete staan vir carnality. Daar gaan nie meer daai carnality wees nie. Tannie is reg, dis presies dit. Die mense wat hulle nie uitgewis het nie, wat tussen hulle gebly het hulle mislei vir afgoderry. Dit is presies dan nou dit. Okay, so daar gaan niemand meer wees om hulle te mislei nie. Hy het dit vroeër ook gesê. Okay. So is nie die kommentaar. Ja. Baie interessant. When the Lord reigns, holiness to the Lord will be inscribed not only on outer artifacts, but on the hearts of his people. No longer will any Canaanite, a negative term for a greedy, unclean merchant, pollute the house of the Lord of hosts. Dis letterlik, jy's 'n Kanaaniet, unclean. Ja, unclean en jy eer nie die Here. Ja. Okay. Ek gaan net vir julle daai laaste stukkie lees want ons moet hom net mooi afsluit. En almal wat wil offer sal kom en daarvan neem en daarin kook en in die dag sal daar geen Kanaaniet in die huis van die Here van die leerskade meer wees nie. En dit is die einde van Sagaria.